Vandag is Saterdag 27 September en hierdie week reflekteer ons oor die belangrikheid van erfenis en die viering daarvan. Ons kyk vandag na die hoop op 'n hemelse erfenis en daarmee sluit ons dan hierdie week ook so af. Nou 1 Petrus 1 vers 4 herinner vir ons aan die volgende woorde: Nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. Jy sien, 1 Petrus 1 vers 4 herinner ons aan ons uiteindelike erfenis, die ewige lewe in God se teenwoordigheid. Hierdie hoop gee perspektief aan ons vieringe en herinner ons dat ons lewens op aarde deel is van 'n groter verhaal. Jy sien, in Suid-Afrika, waar uitdagings soos armoede en verdeeldheid soms oorweldigend voel, gee hierdie belofte krag en moed. En so kan ons ons erfenis vier deur hierdie hoop te verkondig, deur God se beloftes met lofprysing en getuienisse van hoe geloof hoop bring te doen. Deel vandag stories van hoe God in die verlede getrou was, hetsy in jou familie of gemeenskap, om te wys dat hy altyd by ons is. En hierdie hoop kan ons inspireer tot dade van liefde en diens, want ons weet, ons werk op aarde dra by tot God se koninkryk. So laat dit 'n tyd wees om ons oë op die hemel te rig en te leef met die wete dat ons erfenis in Christus onverganklik is. En dit gee vir ons krag om Suid-Afrika se uitdagings met geloof en optimisme aan te pak. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die onverganklike erfenis wat U vir ons in die hemel bewaar. Vul ons met hoop en laat ons U liefde en genade uitdra. Help ons om Suid-Afrika met geloof en moed te dien, wetende dat ons uiteindelike tuiste by U is. Amen.